Sekondes, ek maak hierdie video al 3 keer. Die vyand probeer hierdie woord steel van God vanmôre. Ek het 'n goeie woord vanmôre. Die Here sê vir my, ek moet vir jou sê, weer is einde van die maand. En weet, ons almal probeer kop bo water en baie van ons lê en ons weet hoe gaan hierdie jaar verder lyk. Hierdie einde van die maand is woes. Ons het te min of die vyand steel en beroof en hy bring angs en hy bring al hierdie goed oor die lewe. God sê vandag het 'n woord vir jou. Die Vader van my sê vandag, hy sê ek moet vir jou sê, God says he's going to make a way when it seems to be no way. God sê ek sal die onmoontlike doen. Al wat jy hoef te doen is hê net geloof, ek kan daai berg verskuif. Hê net geloof. Vader sê, hou net vas. Jy sit dalk in daai woestyn, jy sit dalk in daai storm. God sê ek sal jou ontmoet in die storm. Weet, geen storm sal my keer nie. Vader sê, maak nie saak wat die vyand doen in jou lewe nie. No weapon formed against you shall prosper. God sê, hou net geloof so bietjie so mosterdbaai saadjie en hy sal hierdie berge verskuif. Here sê dit lyk dalk onmoontlik. Dit lyk woes, maar God sê dieselfde God wat in Dawid was, dieselfde God wat in Moses was, is in jou. Dieselfde God wat in Daniel was, is jou. God sê, weet wat, ek is nog daar en ek gaan vir jou wys hierdie sleg, hierdie depressie wat jy dalk insit, hierdie omstandighede, hierdie einde van die maand, sê God, kom ek wys jou wat ek kan doen. Ek gaan jou uit hierdie gat uithaal. 'n Breakthrough is op pad. God sê, ek gaan al hierdie negatief vat en ek gaan vir jou wys, dit mooi maak. Here sê, weet wat my kind, ek het klaar prys betaal op die kruis vir jou siel. Jou siel is klaar uitgekoop vir die koninkryk van God. En Here sê vandag moet vir jou sê, dit staan op. Weet wat, Here sê, hê 'n verwagting in jou gees. Iets groot is op pad. Hê 'n verwagting en sê vir daai duiwel, sê vir daai vyand, weet wat, jy is klaar verslaan. My pa het jou klaar ontkleed. Hy het klaar alles vir jou gevat. Jy het nie reg op my lewe nie. Jy het nie reg op my finansies, jy het nie reg op my gesin nie, of vir die angs of depressie of die siekte nie. Dit moet gaan in die naam van my Vader. Want ons klaar prys betaal en ek sê vir jou vandag, weer staan op. Hou geloof en weet, God gaan alles verander, net as jy dit glo. Ek wil vandag ook vir jou sê, weet, dit is die laaste tyd om my boek te bestel. Kyk op hierdie profiel is 'n link. En gaan kyk die link, jy kan 'n e-boek bestel. Dis 30 dae saam ons Maker, saam God wat jy kan 'n pad loop. Daar's 'n e-boek en die boek self is laaste tyd, laaste bestellingstyd hierdie week. Sit jou bestelling in en weet wat, moenie dat die vyand jou vreugde steel nie. 'n Lekker dag.